Goeiedag en welkom weer hier by ons Oordenking Tyd saam. Ons is bly jy's hier so saam met ons vandag en ons is besig om te kyk na Jakobus. Wie was Jakobus? En as Jakobus in vandag se tyd geleef het, wat sou hy vir my en jou gesê het? Wat sou hy vir ons geleer het? So wat as hy ons pastoor was? Ek dink as ons vrae vir hom moes gevra het, is daar 'n klomp goed wat hy ons kon leer. En ons kyk na sy brief in Jakobus en ons trek vandag in Jakobus 2 vers 14. Hy sê: "My broers en susters, wat help dit as 'n mens sê jy het geloof, maar jou lewe wys dit nie? So geloof kan jou nie verlos nie." Nou ek dink as ons die vraag moet vra vir mense daar buite, wie is 'n Christen en wie het geloof? Dink ek daar's verskriklik baie mense wat vir ons die beste antwoorde kan gee. Hulle kan met die beste woordkeuses vir ons inkleer en verduidelik wat se Christen hulle is en hoe gelowig hulle is. Maar ek dink daar's soveel gepraat. Soveel mense kan nie praat. Hulle soveel mense kan die regte dinge sê oor Christenskap en geloof, maar wanneer ons gaan kyk na jou lewe, na dit wat jy doen, hoe jy ander mense hanteer, dan baie keer stem hierdie goed nie ooreen nie. En hierso kom sê Jakobus, wat help dit? Jy sê net jy het geloof, maar jou lewe wys dit nie. Jy sien mense, dis dan leeg. Dit beteken dan niks. Jy sê jy's een ding en jy lewe 'n ander ding. Dis net sowel jy sê jy ondersteun die Springbokke, maar jy kyk nooit 'n game nie. Jy gaan weet nie wat aangaan in die spankeuses en so voort nie. Dit maak nie sin nie, maar presies dieselfde hierso. Dit help nie net jy sê jy's een, maar jou lewe wys dit nie. Hierdie twee goed moet by mekaar kom vir dit om ware geloof te wees, vir dit om regtig ware impak te hê op jou hart, jou siel, jou gees, jou lewe. Dit moet dit wat jy sê en dit wat jy doen moet by mekaar kom. En dan natuurlik die mense wat om jou lewe gaan natuurlik kan sien of die geloof wat jy het, wat jy sê jy het, regtig is en of hulle dit ook wil hê en ook wil naleef. So die vraag natuurlik vandag: praat jy net of is jy iemand wat doen wat jy sê? Wat deurkom oor die woorde wat jy gebruik oor wat se Christen jy is en wat se geloof jy het? So kom ons maak seker vandag dat dit wat ons sê en dit wat ons doen kom by mekaar vir dit om ware geloof te wees. Kom ons bid hier ook saam vandag. Here, dankie dat ons kan weet dat ons in 'n verhouding met U mag staan en dat U sulke goeie Vader vir ons is en dat U sulke groot God is. En Here, ons weet U is nie net 'n God wat dinge sê nie, maar Here, ons weet dit wat U sê, dis wat U doen. En Here, mag ons sulke mense en sulke gelowiges ook wees wat dit wat ons sê, dat ons lewe dit weerspreek. Here, mag ons nie teen dit gaan wat ons sê nie. Mag ons nie die teenoorgestelde doen van dit wat ons sê nie, maar mag ons regtig mense wees wat uitleef wat ons sê, wat uitleef wat ons beweer om te wees. Here, mag ons regtig daai mense wees. En Here, dan sodoende mag mense U raak sien in ons lewens en wil meer van U te doen kry, Here, want ons is nie mense net met leefwoorde nie, maar ons is mense wat ook dit kan doen en dit leef. Vader, dankie net vir vandag. En Vader, ek bid vir die hele dag. Mag U saam met ons gaan, mag U ons seën. In Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen. En amen. Baie dankie dat jy hierso was vandag. Mag jy 'n heerlike dag verder geniet. Goed gaan.